Groet u vanmorgen in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek wil vir jou lees uit Johannes hoofstuk 3 uit vers 16. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad, want hulle dade was sleg. Elke een wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie aan die lig nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid van God gedoen is. As kinders het ons altyd, as ons kwaad gedoen het, weggekruip. So min as moontlik met ons pa op ons maag praat, sodat hulle nie kan agterkom dat daar fout was nie. En dit is wat Satan doen. Ek dink aan die tyd van Eden, waar hulle weggekruip het van God, en hulle nie wou gehad het God moes hulle sien nie. God het gewandel en het na hulle toe geroep, en gesê, waar is julle? Waar is julle? En so het hulle ook weggekruip van God af, van die lig af. En dit is nie moeilik om in hierdie dinge raak te sien, dat die wêreld wegkruip van God af, en al hoe minder en minder met God te doen wil hê, want die wêreld staan skuldig voor hom. Satan staan skuldig voor die Here, en hy probeer ook heiliglik om die wêreld weg te kry, die mense weg te kry van die waarheid af, sodat hulle nie in die waarheid moet glo nie, en ook niks met die waarheid te doen het nie. Kersfees was nou verby, en in Engeland was daar Kersmark gewees, wat elke jaar noem hulle dit 'n Kersmark. En hierdie Kersmark word nie meer Kersmark genoem nie, maar hierdie mark word nou vakansiemark genoem, holiday market. En toe die joernaliste na die mense toe gaan en vra, maar hierdie is mos 'n Kersmark. Toe sê hulle, ja, dit is 'n Kersmark, maar ons mag dit nie meer sê nie, anders kan ons nie deel wees van hierdie mark nie. En so is Satan besig om die wêreld oor te neem. So dit is nou nie meer Kersfees nie, maar dit is nou holiday. Kersfees is weg. Starbucks het hierdie jaar het ook nie meer mooi Kersvaders en mooi snowflakes en goed gehad op hulle koppies nie. Hulle het dit weggevat, want hulle sê hulle wil nie net Christendom vooruitdra nie, maar hulle wil die hele wêreld akkommodeer. Dis hoekom hulle dit gedoen het. Jy sien, dit begin by Kersvader, van eintlik diep binnekant is dit Christusfees. Diep binnekant is dit die fees van die Here. En die wêreld weet dit, en daarom skrammel hulle nou heeltemal weg van alles af. En dit is nou maar net nog 'n fees. Dit is nou niks meer met Christendom te doen. Wel, volgens my kan ons nie spesifiek die datum sê en die tyd sê wanneer Christus gebore is nie. Elke dag moet vir ons Kersfees wees. Elke dag moet vir ons 'n Christusfees wees. Elke oggend as ons opstaan, moet ons jubel en juig. Maar jy sien, die wêreld is besig om te draai teen die kinders van die Here. Al hoe meer en meer en meer. En die woord kom na die waarheid toe. Die woord kom na die waarheid toe, waar hy sê dat die Christene vervolg sal word. Openbare vervolging sal gebeur. Ja, ek het dit gesien gebeur in Libië, hoe hulle mense kruisig, letterlik kruisig, omdat hulle kinders van die Here is. Kerke afgebrand, laat daar niks van hulle oor is nie. En jy mag nie Christendom uitdra nie. Dit is deel van ons lewe, maar ek wil vir jou sê vandag, my boetie, my sussie,
Terwyl ons die kans het om die naam van die Here uit te dra, dan moet ons dit so doen, sonder om te huiwer, sonder om bang te wees, sonder om skaam te wees vir die naam van die Here. Sodra ons 'n kans het om sy naam groot te maak, het sy deur 'n boodskap te deel met ander mense, het sy op watter manier ook al, moenie skaam wees nie. Dra die naam van die Here uit, sodat hy gesoek kan word. Dra die naam van die Here uit. Haat jou lewe op die aarde, maar wees baie dankbaar vir die geestelike lewe wat ons het. Want ons regte lewe kom nog. Dit is nie nou nie. Hierdie is tydelik en dit gaan verby. Laat ons nie ons lewe op aarde so verhewig dat ons dink dit is die einde en die begin nie. En die begin en die einde kom nog. Ons lewe in 'n geestelike lewe. Die dinge in die wêreld maak nie vir ons saak nie. Mag jy geseënd wees in Jesus se wonderlike naam. Amen.